Gegroet hier aan die einde van November hier uit die kerkkantoor uit. Lekker om terug te wees en ek wil ook baie welkom sê vir al die mense wat op verlof was toe ek ook op verlof gegaan het. Ons het nog so 'n paar heerlike dinge wat voor lê en dit is hoekom ek gedink het om net in die eerste plek vir julle almal te sê dankie vir 'n wonderlike aftyd, ruskans van petroltankie volmaak en ons is reg. Nou ja, ons is almal moeg hier aan die einde van die jaar. En nou gaan ons weer, net soos in die verlede, gaan ons in Desember in die studente en die matrikulante, julle is nou klaar geskryf en daar is 'n groot opgewondenheid. Ek onthou toe dit my beurt was. As jy later op reunies kom, dan praat jy nog, onthou jy nog daai laaste dag wat ons klaar geskryf het. En sommer net van die geleentheid gebruik maak om vir alle ouers in ons gemeente geluk te sê met hulle kinders se prestasies of die wat net die mylpaal ten minste gehaal het, dis net so goed. En dan ook studente wat afgestudeer het en ook nou die nuwe hoofstuk in hulle lewe met werk soek. Baie gaan die wye wêreld in. So ons is saam met julle baie opgewonde. Maar hier aan die einde van die jaar, ons slack nog nie heeltemal af soos hulle nou op universiteit gesê het. Jy weet, jy moet nou iewers dus 'n bietjie begin afslack. Ons het nog so 'n paar lekker dinge wat gebeur tot en met Kersoggend se diens, 25 Desember. Ons het twee Kerssangdienste wat nou voorlê. 'n Oggenddiens en 'n aanddiens. En by albei hierdie dienste gaan ons 'n dankoffer opneem. En so onthou om vir die aanddiens wat die kinders lekker gaan deelneem aan hierdie Christelike fees op kleurryke manier, daar word baie oefening ingesit, neem ons ook 'n dankoffer op. Ons het redelik uitgawes met om dit vir ons as gemeente so aanloklik te maak as moontlik. En wel by hierdie aanddiens gaan daar 'n lekkernytjie uitgedeel word, maar nie by die oggenddiens nie. Die oggenddiens meer 'n tradisionele Kers sangdiens en die aanddiens is dan waar die kinders gaan deelneem en dit is vol kleur en liggies en as jy daarvoor kans sien, moet jy dit nie misloop nie, maar julle word uitgenooi daarna. Baie, baie welkom daar. Ons kort nog Kersfeesbome, mense, en met die versierings en die liggies en die goed daarby, as jy hulle dit bring, sal ons dit baie duidelik vir jou merk en sorg dat jy dit mooi terugkry. En dan het ons môre aand 'n kerkraad afsluiting vir hierdie jaar en saam met dit is 'n klomp afsluitings. Ons kom nou net van een af. Dit is nou maar hierdie tyd van die jaar, maar môre aand ook 'n kerkraadsvergadering, kleurryk, lekker, gaan ons eet en saam kuier. Ons sien baie uit daarna en ook alles waarmee julle besig is om daar's 'n maand oor na Kersfees. Mens kan dit nie indink nie. Maar julle word hartlik uitgenooi na al hierdie dinge. Ons is terug, begin 'n nuwe reeks oor mooi, beter, beste en dan ook hoe ons meer kan lewe met hierdie woorde mooi, beter en beste. En jou kan toerus om mooi, beter en beste te kan wees. So, dit dan van my kant af. Dis heerlik om terug te wees. Nogmaals dankie vir hierdie heerlike kans wat julle as gemeente ook vir my en vir Erika gegee het en julle moet mooi loop totdat ons weer kuier.